in hier die cel, achter die grenzen van die vel, in die hohe vensters van die uur, is twee mensen. Die een is gek, die ander. Ek. Dis sy wat kerm en gil, maar ek is bang en stil. In elke klein uur van die nacht veg ek teen hom met minne krag, en as sy wen, dan skree hy uit sy wrok teen God en wereld uit. En hier die klein vertrek van vlees en been is twee. Die een is gek, die ander.